Goeiedag my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir julle te kan bid vanoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap, dat julle uitgerus is en reg om hierdie nuwe Woensdag te betree. Maar eerste, kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie vir 'n vars nuwe dag in ons lewens. Dankie Here dat ons gespaar is om te kon opstaan vanoggend om hierdie dag te betree. Dankie Here dat U ons behoed en bewaar het deur die nag, liewe Here. En baie baie dankie Vader dat deur U genade ons opgewek is om hierdie dag te betree. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sissa sal seën met 'n goeie dag. Ek bid, liewe Here, dat voorspoed oor hulle uitgestort sal word vandag. Ek bid vir voorsiening en oorvloed in wat hulle nodig het, liewe Here, om hierdie dag suksesvol te maak. Ek bid in Jesus naam dat U goedheid en guns oor hulle uitgestort sal word. Liewe Here, ek bid dat hulle omstandighede, situasies, toekoms, gesondheid aangeraak sal word deur U. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid ook vir vanaand se selgroepe wat bymekaar kom. Ek bid in Jesus naam dat elke selgroep onder die hand van salwing sal wees vanaand, aanlyn of fisies. Ek bid, liewe Here, dat U teenwoordigheid so sterk gevoel sal word, dat dit 'n soete geur in elke vertrek sal loslaat. Asseblief, liewe Here. Vader, ek bid in die kosbare naam om elke leier aan te raak. Liewe Here, dat die woord wat hulle gaan bring, dat hierdie woord 'n verskil sal maak in elke een se lewe, harte sal aanraak, en mag elke een ook die vrymoedigheid hê om iets na vanaand toe te bring, liewe Here, wat hulle kan deel. Asseblief, Here. Vader, skenk asseblief vir elke boetie en sissa met 'n soete nagrus vanaand. Ek bid dat elke een goeie rus sal inkry. Liewe Here, ek bid dat hulle sal môre kan opstaan, verfris en versterk en met 'n dankbare hart. Asseblief, Here. Ek bid dat die hand van kalmte oor elke boetie en sissa sal wees vanaand, en ook so in hulle gedagtes en in hulle harte, liewe Here. In Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur vandag en hou vir elkeen veilig vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, mag julle 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.